Goeiedag vriende, baie welkom by nog 'n studie waarin ons bietjie gaan kyk na die boek Markus. Na 'n week wat ons nie in die boek gestudeer het nie, is ek bly om terug te wees en om hierdie studie verder saam met julle aan te pak, soos ons na die laaste 3 hoofstukke van Markus verder gaan kyk. Kom ons sluit eers ons oë. Here, baie dankie dat ons u woord kan open, daaruit kan studeer en meer van u kan leer. Seën ons asseblief in Jesus se naam. Amen. Markus skryf Jesus se verhaal amper soos 'n teleskoop wat inzoom na 'n gebeurtenis toe. Die eerste 10 hoofstukke van Markus strek oor meer as 3 jaar van Jesus se bediening. Maar dan begin die verhaal meer intens word, meer inligting begin gegee word. En die volgende 5 hoofstukke van Markus speel dan in 'n week se tyd af. Die boek mag dalk onproporsioneel saamgestel lyk, maar Markus het 'n baie spesifieke hoogtepunt wat hy wil bereik met sy evangelie skrywe. Waar die boek, soos ons titel sê, Aksiebelaaide begin met klomp opwindende gebeure wat die een na die ander op mekaar volg volgens tema, begin Markus dan in hoofstuk 11, soos ons al gesien het, bietjie spoed verminder en meer gebeure wat in 'n korter tyd afspeel word beskryf. Van hoofstuk 14 af gaan daar 4 dae se gebeure in omtrent 3 hoofstukke beskryf word. Markus is duidelik besig om op te bou na 'n klimaks toe. So Markus lei die laaste fase van Jesus se verhaal in, deur vir ons te vertel dat die priesters en die skrifgeleerdes met mekaar begin kokes het. Hulle moes net iets teen Jesus kry, sodat hulle hom kon doodmaak. Reg deur die boek van vroeg in die boek af, is hierdie konflik broeiend, en gereeld kom die gedagte op dat Jesus moet sterf. Maar nou sê Markus vir sy lesers, hier is dit nou. Nou het dit ernstig geraak. Terwyl hierdie geheime kokes of vergadering aan die gang is, bevind Jesus homself by 'n ete in Betanië, 'n dorpie net buite Jerusalem. En tydens hierdie ete gebeur iets baie interessant. Toe hy in Betanië was, in die huis van Simon die Melaatse, terwyl hy aan tafel was, kom daar 'n vrou met 'n albaste fles met egte, baie kosbare nardussalf, en sy breek die albaste fles en gooi dit op sy hoof uit. Wat hierdie vrou hier doen, is 'n besonderse daad in die konteks van die eerste eeuse Joodse kultuur. Die hele Joodse kultuur het rondom eer en vernedering gedraai. Sekere groepe het baie aansien en eer geniet, soos die geestelike leiers, die fariseërs, seker die meeste, en ander groepe het baie min aansien geniet, soos die Samaritane en die tollenaars en die Melaatses. So Jesus wat aansit in die huis van Simon die Melaatse, sou al reeds die oë laat rek het. Maar dan kom hierdie vrou en sy breek 'n albaste fles, ons sou dit 'n marmerfles noem, oor Jesus se kop oop. En die nardussalf, oftewel die nardusolie, stroom oor sy kop en sy gesig en sy hele lyf en waarskynlik tot oor sy voete. Hierdie was heeltemal uit lyn uit met die normale gebruik van Jesus se kultuur. Om iemand te salf op sigself was nie vreemd nie. Veral as 'n belangrike persoon, een wat hoër aansien as jy het, by jou huis aankom, sou die gasheer 'n paar druppels gegeurde olie neem en die persoon se voorhoof daarmee salf. Dit het 'n baie praktiese rol vervul. Ons is so ver verwyderd van die eerste eeuse gebruike, dat ons hierdie ding nie heeltemal verstaan nie. Maar persoonlike higiëne was nie so bekombaar soos ons dit vandag het nie. Dit was nie so eenvoudig om maar net 'n kraan oop te draai en daar's water nie. Seep was 'n vreemdheid en die luuksede van baddens vir die gewone man op straat sou eers baie eeue later kom. Die reuke wat dus rondgehang het in die meeste woonbuurte en selfs huise was nie te aangenaam nie. Hierdie salwing met 'n paar druppels reukolie wat verdun was met 'n goedkoper huishoudelike olie was dus baie prakties. Deur dit te smeer aan die voorkop van die gaste, sou die oliereuk sterk bly hang het in hulle neus vir 'n lang ruk, en enige ander slegte reuke wat in of om hierdie huis kon wees, sou verdring gewees het. Maar wat hierdie vrou hier doen, was net nie reg nie.
Die reuk moes oorweldigend gewees het, en onmiddellik is die hele huis gevul met die sterk reuk van suiwer nardus. Sy verdien hierdie nardus met niks, en die reuk moes waarskynlik oorweldigend gewees het vir almal in die vertrek, en selfs vir hulle wat buite die vertrek was. Hierdie suiwer nardusolie was baie, baie duur, en baie skaars. Dit is ingevoer na Palestina vanuit die verre ooste, hoofsaaklik van Indië, en was van die duurste produkte wat enige mens kon besit. Natuurlik was die reaksie van die ander gaste glad nie positief nie. Hulle kritiek op die vrou was hard en neerhalend. Ons lees dat hulle teen haar uitgevaar het, maar die Griekse woord dra eintlik die implisiete verduideliking dat hulle haar verskree en verneder het. Hulle voer aan dat hierdie 'n verkoosting was, soos nog min gesien. Hierdie olie moes eerder verkoop geword het en die geld kon vir baie armes kos gegee het. Het Jesus se hele bediening nie tog maar gegaan om die armes, die onderdruktes en die verwerptes op te hef nie. Maar Jesus het hulle beveel om die vrou uit te los. Hy het geweet dat die armes die volgende week, en die volgende maand en die volgende jaar nog daar sou wees om te versorg, maar hy nie. En hy maak dus die vreemde uitlating dat sy liggaam kom salf het vir sy begrafnis. Miskien is dit tog so, dat toe Jesus 'n paar dae later aan die kruis hang, hierdie sterk reuk van nardus nog steeds aan sy hare en baard en vel geklou het. Miskien was dit 'n mate van troos vir hom, terwyl hy besig was om sy lewe vir haar en ook vir ons te gee. Dis geen wonder dat hy in die laaste vers van die verhaal sê, voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie oor die hele wêreld verkondig word, sal daar ook gespreek word van wat sy gedoen het, tot 'n gedagtenis aan haar. Maar dan in kontras met hierdie vrou se opoffering, haar offerhande vir Jesus, lees ons net in die volgende 2 verse van Judas. En sy optrede is drasties teenstrydig met die van die vrou. En Judas Iskariot, een van die 12, het na die owerpriesters gegaan om hom, Jesus, aan hulle oor te lewer. En toe hulle dit hoor, was hulle bly en het beloof om hom geld te gee. En hy het na 'n goeie geleentheid gesoek om hom oor te lewer. Waar die vrou haar kosbaarste besitting vir Jesus kom opoffer het, sonder om aan die monetêre waarde te dink, gaan Judas en offer sy kosbaarste besitting, sy verhouding met Jesus, aan die priesters, terwyl hy net aan geld dink. 2 ekstreme gevalle, elkeen van hulle toegewyd aan iemand. Die vrou volkome toegewyd aan Jesus, Judas volkome toegewyd net aan homself. Die volgende verhaal lees ons dan van Jesus en die disippels se laaste ete. Hulle bevind hulle self in 'n vertrek op die 2de verdieping van 'n gebou, en terwyl hulle eet, maak Jesus hierdie vreemde stelling. Onthou, hulle is besig met die Pasgafees. Terwyl hulle eet, neem Jesus brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit, gee dit aan hulle en sê, neem, eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle, en hulle het almal daaruit gedrink. En hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word. Voorwaar ek sê vir julle, ek sal nooit meer van die vrug van die wynstok drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek dit nie sal drink in die koninkryk van God. Hierdie woorde by die instelling van die nagmaal is vir ons nie meer snaaks en vreemd nie. Ons hoor dit gereeld. Maar vir die disippels was dit waarskynlik baie moeilik om te verstaan wat Jesus nou vir hulle gesê het. Jesus het na die brood en die beker verwys as sy liggaam en die bloed wat vir hulle sou vloei. Hierdie simbole van die verlossende afsterwe van Jesus, die simbole van sy liggaam gebreek en sy bloed gevloei vir ons sondes, is tot vandag van groot belang vir ons as 'n gedenkteken of 'n herinnering van wat hy vir ons gedoen het. Daardie Pasga brood is aanvanklik gebak en geëet om die verlossing van Israel uit Egipte te herdenk. En die suiwer druiwesap op die Pasgafees is genuttig om die verbond, die belofte met God te herdenk, die aand voor die uittog. Toe elkeen die bloed aan hulle deurkosyne moes smeer om gespaar te word van die Here se oordeel oor Egipte.
Hierdie bloed en sap was simbolies van God se verlossing oor Israel uit Egipte. Maar Jesus, hy het dit kom vervul. Want nou strek die herdenkingsgebruik van hierdie sakramente soveel verder, dit strek tot in die ewigheid in. Jesus se laaste woorde in Markus by hierdie ete, dat hy nie weer van die vrug van die wynstok sal neem, totdat hy dit in die koninkryk van God sal drink nie, staan uit as een van die mooiste nagmaalsbeloftes. Ons is geneig om die nagmaal slegs te sien as 'n terugblik, 'n herdenking van wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis. Maar net soveel so is dit ook 'n vooruitbeskouing na die koninkryk van God, wat volkome tot reg sal kom, wanneer Jesus weer kom om ons te kom haal, en ons saam met hom die maaltyd sal nuttig. Ons lees dan dat Jesus en sy disippels van die tafel opgestaan het, en moontlik gebeur die volgende gesprek met die disippels op pad Getsemane toe, nog voordat hulle die tuin bereik. Jesus sê vir sy disippels dat hulle hom almal gaan verlaat en weghardloop nog daardie selfde aand, maar dan gee hy vir hulle daardie wonderlike belofte, ek sal julle in Galilea kry. Alhoewel Jesus presies geweet het hoe lafhartig die groep mans gaan wees, was hy nie veroordelend teenoor hulle nie. Nee, hy maak nog 'n belofte dat hy weer met hulle sal opvang. Hierdie is so 'n pragtige getuienis vir ons, van hoe die karakter van Jesus is, en hoe hy met ons as mense werk. Hy is nie 'n harde, wrede, ek het jou mos gesê tipe God nie. Nee, hy is 'n kry my in Galilea, nadat julle aangejaag het, sodat ons dit kan regmaak, tipe God. Petrus was nie beïndruk met hierdie gedagte van Jesus nie, en het hom beloof dat al neem almal van hulle daardie aand aanstoot aan hom, sal hy wat Petrus is altyd by hom staan. Jesus se antwoord was profeties. Voorwaar ek sê vir jou vandag, in hierdie nag, voordat die haan 2 maal gekraai het, sal jy my 3 maal verloon. Maar hy het nog baie meer aangehou en gesê, al moes ek saam met u sterwe, sal ek u nooit verloon nie, en net so het almal ook gesê. Ons sal in die volgende studie sien wat natuurlik gebeur het. Maar ek dink nie dit is vir enige van ons 'n geheim, dat die disippels hom uiteindelik almal verlaat het nie. Miskien moet ons versigtig wees, om nie 'n te selfversekerde godsdienst te hê nie. Miskien moet jy en ek seker maak, dat ons eerder 'n allesopofferende godsdienst, soos daardie vrou wat die nardus gebring het, eerder een as wat sê, ek gaan alles reg doen, tipe godsdienst, soos die disippels daardie aand gehad het. Miskien moet ek en jy bewus wees van ons feilbaarheid, van die feit dat jy en ek kan foute maak, dat ons gaan foute maak. En miskien moet ons meer bewus wees van Jesus se verlossingskrag, wat vir ons sê, ek kry jou aan die ander kant van jou foute. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord, wat tot ons harte spreek, wat ons keer op keer terugbring na u toe, wat ons keer op keer vergifnis bied, wat vir ons wys hoe lief u ons het. Dankie dat ons daaruit kon studeer. Dankie vir die God wat ons hierin kan leer ken, 'n God wat ons nie weggooi nie, maar wat vir ons aan die ander kant van ons foute wag, en ons help om dit reg te maak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.